Môre, môre, môre. Daar sy man, dis sommer lekker om so te staan en kyk hoe die mense inborrel. Want ek het nou al gehoor, as ek preek is die ouens benoud, ek groet hulle op die naam as hulle laat inkom. So die oomblik as hulle daai ramp vang, dan kom hulle met 'n redelike gehuppel daar af, want net nie ek moet hulle op die naam roep nie. Maar ons is bly dat julle almal hier is. Dit is mooi wanneer 'n gemeenskap bymekaar kom. En vanoggend is dit natuurlik nog 'n week nader aan die Kermis, so dis eintlik al wat gebeur, né? Dis net Kermis, Kermis, Kermis. So as jy in hierdie week hoop om 'n dominee te kry, moet jy reg staan met 'n olie of met 'n meel, dan sal jy huisbesoek kry. Net wat jy wil hê, so laat ons net asseblief weet. So geliefdes, ja, daar's nog 'n paar goedjies wat ons vir julle wil vra asseblief. Ek het nou nog gesien Tine sê hy sal vla bring. Petrus sê hy gaan 'n bietjie jelly bring en soos ons kort nog 'n bietjie vla en jelly. Tine het niks gesê nie, Madeley. Sy vrou is so verstom, wat het jy? Nee. So ons kort nog so 'n bietjie van daai goed asseblief. Vla en ons kort nog 'n bietjie daar's olie en jelly, en dan gaan ons nou gou kyk wat Anneke daar vir ons vertel, maar ek wil julle asseblief herinner, onthou met die kinders goed ook, né? Ons verkoop die bandjies sodat jou kind of jou kleinkind daai dag na hartelus te kere kan gaan. So moet asseblief nie vergeet om die goue bandjie te koop sodat julle kinders hulle self kan geniet nie. En dan is daar twee besonderse aktiwiteite wat in die verlede nou nog nie hier was nie. En die eerste ene is ons gaan 'n gold digging oomblik hê, waarin daar die eerste prys 'n 10de onskree rand is, né? Dis nie te versmaai nie, jy weet so, maar daarvoor moet jy 'n aparte kaartjie koop. Dis nie by die goue ene ingesluit nie. En dan het ons skuifskiet. Jy weet soos in die ou dae, jy kan kom skiet vir jou vleis. Nee, want daar's 'n skaap op die spel, afhangende van hoe goed jy skiet. En daai kaartjies word ook apart verkoop. So asseblief, ek het natuurlik my kinders ingeskryf om te gaan skiet, want daai ding wat jy die boot ooplos, en ek het al dit baie gedoen, daar's nie meer iets in die boot, as jy, hulle haal nou net die spare wheel uit. So moet dit asseblief nie misloop nie, dit gaan regtig baie lekker wees. Maar ek glo, julle almal is op hoogte wat daar in die familie nuus aangaan, en al die aktiwiteite wat nog voor lê, so kom ons luister na Anneke. Die Kermis is om die draai. Dit gaan pret en plesier wees. Die 1 Mei, dis 'n vakansiedag en ons gaan fees vier. Ons tema hierdie jaar is Gold Rush. Julle wonder seker hoekom lyk ek vandag so mooi aangetrek. Wel, ek hoop ek gaan 'n prys wen. Want ons soek die koppel wat die mooiste geapdres is. Dit wil sê jy moet aantrek soos die pelgrimsrustyd. 'n Delwer, dit is maklik vir 'n man want julle lyk amper elke dag of julle delf. Of jy kan aantrek soos die bankbestuurder. En die vrou kan lyk soos die een wat verskriklik ryk is en sy het baie geld, of sy wil 'n ryk man vang. So gaan grawe 'n bietjie, kyk wat is in jou kas, dat jy ook so 'n bietjie mooi kan lyk soos wat ek vandag lyk. En dan kyk ons, wat 'n koppel van die prys, die beste prys, vir die beste aangetrek. Die jeug vra vir my, ons wil asseblief bondelkaartjies verkoop, dis R50 vir 'n kind, dan kan hy aan alles deelneem. En doen dit nou, dan hoef jy nie in 'n ry te staan om dit te doen nie en te koop nie. Ons het baie aktiwiteite vir hulle, maar hulle het nog baie geld nodig in skenkings. So asseblief, as jy kan, hulle het geskenkies nodig vir die visievang. Hulle kan bullets nodig vir die nerf guns. So asseblief, kom skenk vir ons. As jy dit nie wil koop nie, gee dit dan vir hulle die geldjie om dit te koop. Die cricketspan. Julle, daai wennertjies oefen verskriklik hard. Hulle is omtrent elke dag op die veld. So ons soek 6 lede. En van die 6 lede wil ons graag 'n seun en 'n dogter, kinders by hê. So 2 tot 3 van die kinders moet in die span wees en die res kan groot mense wees. So asseblief julle, ek hoop julle skryf in en julle oefen baie hard
om al daai gedeeltes te kan doen. Baie dankie vir almal wat bereid is om te help. Ons het nog baie helpers nodig. Dit sal baie waardeer word. En dan skenkings, dankie vir die mense wat se harte oop was, wat dit vir ons gegee het. Ons waardeer dit opreg. Julle maak die dag alles die moeite werd vir alles wat ons insit. So die dag van die kermis gaan ons goud delf. So kom maar, soek jou goud tussen die grond en werk baie hard. Want as jy daar klaar is, dan gaan sit jy heerlik in die saloon en jy drink Graft bier en gin. Heerlik ontspanne en as jy klaar dit gedoen het, dan gaan eet jy. Jou trommeldik. Daar's baie kos om te kies en te keer. Van vetkoeke tot sosaties en chips en hamburgers. Daarna gee jy jou geld uit wat jy gewen het. En jy gaan na die kunststalletjies toe. Daar's 'n groot verskeidenheid. En jy gaan nie een oomblik vervelig wees nie. En as jy daar klaar is, kan jy heerlik gaan sit en koek en melktert geniet. Gaan maak 'n draai by die olifanttafel en die boektafel en dan maak seker al die goud en al die geld is uitgegee, want net buitekant by die hek wag die sheriff vir jou. En hy gaan jou toesluit as hy enigiets in jou sakke kry. So ek is daar, ek sien jou daar, bye! Daar sê, so julle weet nou asseblief, ek is self verantwoordelik vir die Graft bier en gin hierdie keer, so kom, want as daar oorbly, dan is dit wat ons nou die nagmaal of so iets moet gebruik. So, maak asseblief seker, dat dit klaar help vir ons, jy weet, ons wil nie in die versoeking wees nie, die dominee is so swak. Geliefdes, maar dit is lekker om as 'n gemeenskap te kom sê, kom kyk hoe lyk die lewenstyl van gelowiges wat kan lekker fees vier, lekker by mekaar kom en 'n gesonde omgewing skep waarin kinders kan speel en dit is 'n gemeenskap wat sê dis hoe 'n gesonde en 'n heel familie binne in 'n gemeenskap lyk. Want dis waarmee ons besig is, familie, gesinne wat sin maak en daarom staan ons op en ons groet mekaar want dit maak net sin, nee, dat ons mekaar in die oë kyk en sê ek is bly jy's hier vandag want ek gaan saam met jou ons Here dien. Kom ons staan en ons sê vir mekaar hallo en dan sing ons lekker saam.
When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth that'll bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. Yeah, I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless world, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. Yeah. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. Julle kan julle sitplekke neem, dankie. Zoek allereerst die
vir julle gee uit sy Here, baie dankie dat ons weet dit gaan alles oor U en dat allereers U koninkryk is waar ons bestaan, is waar ons leef. Dis ons betekenis en ons sin. En daarom, Here, soek ons dit allereers. En as ons vandag as verbondsvolk saam hier bymekaar is, bid ons, Here, dat U ook daardie wil en daardie koninkryk aan ons sal openbaar. Dat dit die grondbeginsels sal wees waarin ons leef, waarin ons handel, waarin ons na mekaar kyk en wat alles van ons rig. Here, dis lekker om vandag ook 2 kinders te kan doop om te bevestig dat hierdie verbondsvolk aangaan. Here, in hierdie doop van die kinders is daar 'n herinnering vir elke ouer, vir elke ouma en oupa dat ons self in daardie verhouding deel van 'n verbondskind. En daarom is daardie herinnering vir ons vandag net so relevant soos wat dit dalk vir kinders is. En het ons nodig om weer eens te hoor, ons is ook gedooptes en wat dit beteken. Ons eer U daarvoor. Amen. Nou ja, ons is al 'n lekker en ver weg in hierdie reeks van Families Maak Sin en dankie vir julle terugvoer, dankie vir al die gesprekke daaroor, dis vir ons verskriklik kosbaar en ons is bly hierdie reeks is so lekker en dit is my twyfelagtige voorreg om vandag met julle te praat oor die duiwel in wees. Nou my vrou sal sê ek kry dit goed reg, né? So ek weet nou nie van julle nie en hoe dit nou noodwendig in julle gesinne lyk nie, maar daar is nou een van daai goed van tieners oefen hierdie ook nogal dikwels. Hoe om dit goed reg te kry, né? En dan hang dit nou af van hoe lank dit strek. Party ouens sal sê nee, ons huis sorg dit vinnig uit. Anders so, jy weet, ons begin dit so in weke, weet, en dan is daar partykeer wat laat ons nou nie vir mekaar jok nie, wat my sê, dankie tog, gaan jy net bietjie na jou kamer toe, want ek is nou nie lus vir jou, gaan wees die duiwel in, dit gee vir my net bietjie spasie. Julle moet nou nie julle koppe so skud nie, né? Maar ja, wat mens eintlik nogal dit verkies en dit dan so los. So wanneer ons vandag by mekaar is en ons gesels oor die lewe is te kort vir die duiwel in wees, dan wil ek vandag saam met julle net bietjie verken vir wat die duiwel in wees van ons steel, hoekom die duiwel in wees nie by kinders van God die status quo kan wees, en wat mens dan nou eintlik moet doen om die duiwel in wees uit mense se stelsel uit te kry. Nou daar's 'n baie mooi praktiese voorbeeld. Julle kan na die tyd vir Nicoline en Ronel vra. Ek en hulle, ons het hierdie hele ding mooi uitgewerk van die duiwel in wees, nê? So julle kan by hulle kuier en dan vir hulle vra hoe mense dit oplos. Maar kom ek gesels vandag met julle vanuit die 10 gebooie mos nou, want dis ons grondbeginsel. Nou dit was vir my die ongelooflikste reis weer die laaste ruk. Om in die 10 gebooie die verstaan en die verwysing te kry vir waarin ons met mekaar in verhouding is en hoe ons behoort te leef. So almal wat kuier vandag, wat hier is om hierdie kinders te kom doop, mag dit vir julle ook sommer 'n stuk verryking wees om weer te hoor. Nou, die grondbeginsels wat ons vir vandag gebruik is gebod 5 en gebod 6. Gebod 5 wat natuurlik sê, eer jou vader en jou moeder en dan sal jy lank lewe in die land wat die Here jou God vir jou gee. En dan gebod 6 wat sê, jy mag nie moord pleeg nie. Nou min of meer daai twee goed kom baie naby aan mekaar wanneer daar rusie in die huis is, né? Heel waarskynlik hoekom dit so geskryf is. Maar geliefdes, ek gaan vandag vir julle 'n paar teksgedeeltes lees. Maar ons gaan begin en ons gaan die teksgedeelte wat ons eerste lees gaan in Efesiërs 6 wees. En in Efesiërs 6 kry ons 'n herinnering
aan hierdie gebod wat ons in Exodus 20 lees en wat ons daar in Deuteronomium 5 lees en wat deur die hele Bybel opgetel word. Lees ons hier in Efesiërs wanneer dit gaan oor die verhouding tussen ouers en kinders. Nou, dis nou hier waar jy nie jou kind met die elmboog beet kry nie, want kom ek herinner julle net gou-gou, die 10 gebooie is geskryf pertinent vir die volk volwassenes, die verbondsvolk, nie vir enige iemand daar buite nie, die verbondsvolk en hulle volwassenes wat lering kon ontvang en lering aangee. So as jy hierdie woorde hoor, volwassene, is dit baie meer op jou en jou ouers verhouding gemik as wat dit noodwendig dadelik vir jou kinders en hulle verhouding met jou is. Want die bedoeling van hierdie 10 gebooie toe God dit gegee het gekom en gesê, ek wil hê julle wat verstaan, moet hierdie lering ontvang en dit uitleef teenoor julle ouers en dit demonstreer vir julle kinders. So ek hoop nou nie jy sit vandag daar en sê, o gits, nou besef ek my dogter hanteer my soos ek my ma hanteer. Of soos ek my pa hanteer. Maar die bedoeling van hierdie 10 gebooie wat gekom het na die volk, was sodat die ouens wat al kon verstaan, 'n voorbeeld kon wees en kon aangee. So wanneer ons hierdie gedeelte lees, moet nou nie so smile vir jou tienerkind nie. Hoor jy, die kinders pla my nie, moenie laat hulle dit pla nie. Hierdie groot mense is nogal, ons moet hulle net 'n bietjie herinner om kinders te wees. Hier daar gaan die kinders aan wie die koninkryk van die hemele behoort. Die res van julle good luck, in elk geval. So kom ons lees lekker saam, uit Efesiërs 6 vanaf vers 1. Daar staan, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod. En daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Nou in daardie teksvers en daardie gedeelte is daar al groot debat gewees en oortuiging gewees oor waarom kinders mag pak kry, jy weet, en hoekom hulle nie met jou so lelig mag praat nie en al die. Maar geliefdes, ek wil as ons na daai eerste skyfie kyk, waar daar staan, daar is plek vir elkeen, elkeen het 'n plek. Sien julle daai gesinnetjie, elkeen het 'n plek, en as ons na 'n gesin soos daai kyk, dan sê ons baie keer vir onsself, ja, nee, daar's ouma en daar's pa en daar's die kinders, maar dis nie die heel eerste plek waarna toe ek julle vandag wil neem. Wanneer ons sê in gesinne, in families wat sin maak, is daar plek vir elkeen, dan kom die Here in die onderbou van hierdie gebooie, kom vanuit die plek waar hy sê, ek wil hê julle moet in plek wees met mekaar, julle moet in verhouding wees met mekaar, en julle moet julle verhouding teenoor mekaar verstaan, soos wat God sy verhouding verstaan teenoor die verbondsvolk. En daarom is die 5de gebod so interessant. Want jy sien, die eerste gebod, ons kan dit ons nou so 'n bietjie opbreek, die eerste gebod wat sê, ek is die Here, julle God, wat julle uit die land van slawerny uit Egipte uit bevry het, jy mag naas my geen God hê nie, en dan's gebod 2, 3 en 4, hoe jy dit doen. Jy buig nie voor ander gode nie, jy gebruik nie my naam uitelik nie, en jy heilig die Sabbat. En dan, hoe jy teenoor die volk optree, is gebod 6 tot 10. Maar gebod 5 kom jy in die middel en is die skakel tussen hoe ons in verhouding met God leef en hoe ons in verhouding met ons naaste leef deur die groter familie, die gesin. Ons is in 'n verhouding met mekaar waarin ons heel eerste elkeen se plek in hierdie verhouding definieer aan die hand van die verhouding wat ons met God het. Jy is my kind, jy is my pa, jy is familie, en ek is in verhouding met jou nie omdat ek jou pa is, of omdat jy my kind is nie, maar ek is heel eerste in verhouding met jou, omdat ek in 'n liefdesverhouding met Jahwe is. Want my liefdesverhouding met Jahwe en Jahwe se liefdesverhouding met my, kwalifiseer hoe die verhouding tussen ons lyk.
En daarom, wanneer ons die 10 gebooie mooi verstaan, dan lees ons in die eerste gebod, ek is die Here jou God, dat Jahwe homself, dat God homself geskenk het aan sy volk, sonder enige terughou, terms and conditions, enige soets. So die Here sê, wanneer ek dink aan elkeen het 'n plek, dan dink ek heel eers daaraan, dat ek myself onbegrensd vir jou gegee het, sodat die volk van God, die families en die gesinne, hulle self onbegrensd vir mekaar kan gee, want dis die model van die verhouding waaraan jy jouself meet. Nee, luister ma en pa, ek kwalifiseer nou net so 'n bietjie, weet, want jy het my nou al gedruk in die rooi, so ek het net vir jou spasie tot so ver en nie verder nie. En sê die Here, nee. Want die verhouding wat ek met julle het en dan julle verhouding met my wat uit genade julle self volledig gee, bly altyd die verhouding waarna ons kyk en waarheen ons verwys. Wanneer ons dink aan kinders, kleinkinders, ma, pa, enige ander plek. Want dis die model waarin ons leef. Nou geliefdes, so dit beteken in my eie opvoeding en in my eie huis, kyk ek dus heel eers na my kinders en ek kyk na hulle en ek sê, ek sien in jou iemand vir wie God so ongelooflik lief is, dat hy homself aan jou gegee het, onbegrens. Ek kan nie minder doen nie. Ma en pa, ek kyk na jou heel eerste in die identiteit wat jy in God het, 'n God wat jou so lief het dat hy homself onbegrens aan jou gegee het. Ek kan nie enigsins minder met jou omgaan. En daarom is daar elkeen se plek in die gesin en die familie nie veronderstel om heel eers gedefinieer te word deur ons bloedverwantheid of so nie, maar die verbondsvolk waarin God ons gesit het 'n groter realiteit neergesit van ek is een met julle en julle is een met my, en dit is die voorbeeld van waarop die verhouding geskoei moet word. So as ek kyk na elkeen het 'n plek en ek sien hierdie teksgedeelte wat sê kinders wees gehoorsaam en paas moenie jou kinders so versoek dat hulle naderhand ophou nie. Dan hoor ek dit omdat God my nooit so versoek dat ek naderhand nie meer kan sien, dat ek moedeloos raak. Geliefdes, hierdie vertaal vir my tot op die plek waar ek ophou om my kind iewerste in 'n rigting in te druk, want ek wil hê hy moet iets word wat hy nie is nie, want God druk my nie in 'n rigting in om te word iets wat ek nie is. En dat ek waarlik uit daai verhouding uit keer dat die duiwel inkom en ons mekaar die duiwel in maak vir die res van ons lewe, omdat ons ongegronde verwagtinge het en op maniere in verhouding met mekaar is wat nie die voorbeeld is wat God vir ons kom gee. Maar wat is die voorbeeld wat God dan vir ons kom gee? Wel, hy het gesê die oomblik wanneer ek julle verwysing is en dit maak sin en dis die plek waar julle moet wees en families wat sin maak, dan is families mense wat styl het. Nee, families het styl, man, en hulle het seker spesifieke styl en daarom wil ek saam met julle teruggaan en ek wil saam met julle 'n stuk lees. En julle hoef dit nie oop te maak nie, ek gaan sommer vir julle lees. Want daar kom toe op 'n stadium 'n fariseer wat nou nog gedink het, "Jesus, maar hy is nou nogal skerp, né?" En hy vra toe nou vir Jesus, "Wat is die grootste gebod?" En Jesus sê vir hom, "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself." Geliefdes, en wanneer daar die opsomming is van die wet en Jesus se opsomming van hierdie 10 woorde wat na ons toe kom, of hierdie gebooie, dan sê hy eintlik vir ons daarin, dit is presies die verhouding waarin ek wil hê families wat sin maak, die styl wat tussen hulle is, dat dit die aard sal wees van hoe hulle met mekaar omgaan. Nou, julle ken dit, man, is eintlik ou nuus, julle sou al hierdie kon opsê, maar kom ons pak dit net heel eers 'n bietjie uit. Jy moet die Here, jou God, lief hê.
Dit beteken ek en jy, wanneer ek en jy in die gesin saam is en ons is besig om met styl te leef, is ons besig om heeltyd mekaar te herinner, heel eerste, dat God jou God is en dat God my God is en dat ons saam gesin en familie van God is en ons daarom op 'n spesifieke manier lyk, op 'n spesifieke manier handel en met 'n spesifieke manier met mekaar omgaan. Weet jy die 6de gebod, die ene wat iemand sê nou die dag vir my, hulle het 'n poster gelees op iemand se deur wat sê, jy mag nie steel nie want ek mag nie doodslaan. Jy weet. So ons kap ook al dieselfde ding, jy weet, jy moet nie met my lelik praat nie want ek mag jou nie, and anyway. So die hele ding hier agterin is eintlik die Here wat gekom het in die 6de gebod en gesê het, ons as gelowiges mag nie geweld in die verbondsvolk inbring wat nie daar mag wees nie. En watter geweld mag nie daar wees nie? Geweld wat ons van mekaar wegdryf en wat ons van God wegdryf. So daai die duiwel in wees beteken nie ons is nou en dan kwaad vir mekaar en ons verskil en ons los dit op nie, daai is gesond. Die duiwel in wees is wanneer ons daar in daardie plek vertoef en dit los dat ons van mekaar wegdryf, dat ons van God wegdryf en dat die volk daar stikkend raak. So daardie 6de gebod sê ons moenie moord pleeg nie, vra vir elkeen van ons, is ek nie dalk aandadig daarin dat ek in die verbondsvolk geweld inbring wat nie daar hoort nie? Want dit is waarin ons skuldig staan. Families wat sin maak, verbondsfamilies, nee, ons wat hier is, word daarbey ingesluit, is mense wat sê nee, in hierdie ruimte gaan ons nie geweld inbring wat maak dat ons op 'n manier kwaad bly vir mekaar, dat ons wegdryf van God en dat ons wegdryf van mekaar. So dit is die heel eerste gedeelte, jy moet die Here jou God dan nou lief hê. Want jy sien, die Here jou God herinner weer aan daardie eerste teks wat sê, ek is die ene wat jou uit Egipte uitgelei het, die Here jou God. En hoe bly jy met my in 'n veilige verhouding? Deur my lief te hê. Dan sal jy mos nie gebod 2, 3 en 4 oorskry nie. So hierdie lief hê is nie net altyd 'n sagte, koesterende, ag toe maar, partykeer is hierdie lief hê 'n ernstige vermaaning. Maar is 'n lief hê waarin ons by mekaar uitkom en agterkom dat dit nooit tot iemand se nadeel en 'n ander ou se voordeel kom nie, maar dit tot die heling kom van elke verhouding wat daar binne in ons is, waarin ons as verbondsvolk staan. Daardie lief hê beteken partykeer ek moet myself aflê sodat ek kan gaan jammer sê of sodat ek kan gaan versoening maak, want God het eerste kom lief hê. Nou kap hulle mos nou altyd hierdie ding, nee, ek sal gaan jammer sê as hulle, maar hulle moet eerste, want hulle droog gemaak. God het eerste na ons toe gekom, sonder dat hy 'n teenprestasie gevra het. Geliefdes, ek en jy gaan en ons los die duiwel in op, sonder om te dink wie se skuld is dit eerste, of waar kom dit eerste vandaan. Ek en jy nader na ons kinders toe wat ly en seer kry en nie verstaan nie eerste, sonder dat daar teenprestasie is, sonder dat daar noodwendig verstaan is, want God het eerste gekom. En dan sê hulle jou naaste, en dit was nou mooi, moes nou binne in hierdie verbondsvolk, die naaste, almal wat hierby ingesluit is, en dan soos jouself, en ek wil net daar stil staan vir 'n oomblik. Geliefdes, jy kan net in 'n goeie verhouding met jou kinders, met jouself, of met jou vrou en jou naaste groei, as jy verstaan wat dit beteken om kind van God te wees. Daarom sê hy, soos jouself. Hoe beter jy jouself lief hê, omdat die almagtige God jou eerste lief gehad het, en jou gevat het soos wat jy is, met al jou funkiness, en jou humeur, en jou dinge, as jy jou kindskap al hoe dieper ontdek, en jy daai liefde al hoe meer ervaar, en dit oor jou kom, dan kan jy vir die eerste keer deur daardie selfe oë na jou naaste kyk en sê, Jesus, maar jy kry daai selfde liefde van God af. Wow, en ek kan begin om jou lief te hê, ver verby jou tekortkoming.
So vir jou om in liefde te groei teenoor jou kinders en teenoor jou naaste en teenoor jou ouers, moet jy heel eerste in liefde en in verhouding groei tussen jou en Jahwe, tussen jou en God. Want daarin lê die heil. Daarin maak gesinne sin. Daarin maak familie sin. Nie omdat jy seker maak dat jou kind die beste het nie. Omdat jy seker maak jou kind ervaar 'n verhouding wat jy ervaar van God af. So die laaste een, en dis nou die styl waarmee ons gaan, is dat gesinne, families spreek dan nou lewe, en dit lees ek vir julle in Matteus 5. Want in Matteus 5 is daar die verskriklike mooi bergrede in die prediking daarin, en dan staan daar onder die geseënd wees, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geliefdes, ek dink nie daar's een van ons wat hier sit wat sê, ons wil nie hê ons kinders, ons ouers, ons geloofsfamilie moet geseënd wees. Ons gun dit vir mekaar, ons gun dit vir elke een daar buite, en dit is ons werk, want in hierdie 10 gebooie het God gekom en nie net gesê ek het dit vir julle gegee om julle daarvolgens te beskerm nie, maar julle is ook die mense wat dit inkarneer, né, wat dit laat siende word, wat dit moet gaan uitleef. Julle is die ouens wat dit werklik maak vir die wêreld. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Daar staan nie geseënd is die wat na die regte skool toe gegaan het, of in die regte gesin beland het, of wat seker gemaak het dat hulle in die regte area groot geword het nie. Daar staan geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Liewe gesinne, jy kan aan die mense rondom jou nie 'n groter geskenk gee, as om hulle heeltyd in te lei in die geseënd wees van 'n afhanklikheid van God. Hoe doen ons dit? Wel, ons doen dit deur mense te wees wat God se storie vertel. God se storie te vertel wat uit jou werklike lewe uitkom. Wanneer laas het jy saam met jou kinders en jou kleinkinders gesit en net sommer 'n insident gevat en vertel hoe die Here dit in jou lewe opgelos het? Want dit is wat afhanklikheid kommunikeer. 'n tweede gedeelte is om ons kinders te vat en hulle te leer en neer te sit en te sê, my liewe kind, hierdie ding het in jou lewe verkeerd geloop, of my liewe ouer, of my liewe pa, of my wie ook al, hierdie ding het verkeerd geloop, want jy het op die verkeerde ding vertrou, jy het op prinse vertrou, jy het op mense vertrou, so kom ek leer jou wat die regte manier is om dit te doen. Maar ons is so bekommerd om ons kinders te leer om hulle self ekonomies en sosiaal te handhaaf, dat hulle dit reg kry, maar Gods vervreemd. So dan is die duiwel in wees okay, want ons kan mekaar dan nou net uitskuif. Die derde ding wat ons doen is om te kom en te sê, maar weet jy, ons moet gasvry wees. Mense, ons kinders kom in 'n wêreld in wat hulle nie ken nie, ons kleinkinders kom in 'n wêreld in wat hulle nie ken nie. Ons is die ouens wat daai buffer moet wees, sodat hulle hier kan leer om hulle self te handhaaf gesond. Ons moet vir hulle gasvry wees, ons moet nie vir hulle dit so moeilik as moontlik maak nie. Ons moet hulle inlei, en ons moet dit vir hulle hanteerbaar maak. Mense, hier's voor in hierdie kinders wat druk het, wat jy nie sal kan glo nie. Daar's ook ouers wat druk het. Toe maar ek preek vanaand vir die kinders dieselfde ding, sê net eers maar, wat op ouers druk sit, wat lyk hulle moet bo menslik wees. Nee. Die vierde ding is, daar moet rolmodelle wees. Jy moet hulle aan die hand vat, dames en here. Nie rolmodelle soos in 'n Sondagete nie, jy weet, ons moet meer skirolle, maar jy moet hulle aan die hand vat en hulle wys hoe dit gedoen word. Jy kan nie net vir hulle preek nie. Voetjie vir voetjie het ons kinders nodig om te sien hoe dit gedoen word. Families rondom ons nodig om te sien hoe dit gedoen word. Jou kind gaan jou eendag heel waarskynlik versorg soos wat jy jou ouers versorg het. Good luck. Of sien daarna uit. Ons moet ons kinders bemagtig deur hulle op ons skouers te tel. Nie noodwendig dink ek sodat hulle so hoog kan uitkom nie, maar dat hulle so voel hoe stewig is 'n fondasie van die verbondsvolk onder hulle. En daarom hoef hulle nie te vrees nie. Daarom hoef hulle nie bang te wees. Want dit wat onder hulle is so stabiel en goed, dat hulle veilig is. Ons behoort hulle te cheer en aan te moedig vir wat God op hulle harte sit.
nie vir wat ons dink dit moet wees nie. En dan natuurlik moet ons hulle versorg deur ook ons broosheid met hulle te deel. Dis hoe ons seën spreek. Dis hoe ons afhanklikheid leer. En dit is hoe die wet ons help, of hoe die 10 gebooie ons help, om gesonde gesinne, verbondsgesinne te wees, waar elkeen plek het. Hoekom? Omdat Jahwe na hulle toe kom. Heel eerste, nie oor gesinsbande. Ons werk met styl, want daar's 'n liefde wat God gegee het, wat wys hoe hierdie koninkryk werk. En ons spreek seën deur die afhanklikheid wat ons van Jahwe het, in alles wat rondom ons gebeur, in vertaal. En daarom het ons vandag 2 kindertjies wat ons doop. En is dit belangrik, want hierdie kinders het nodig om dit te sien. Hierdie kinders het nodig om dit te verstaan. Geliefdes, en of jy nou vandag hier is met 'n kind of sonder 'n kind, jou deel van hierdie verbondsverhaal is net so belangrik. Want hierdie kinders lei dit ook af rondom julle. So ek gaan vra, Pierre en Shaltay, waar ek het nou nog gesien, Pierre is hier uit. Hy moes seker gaan nappies doen. Ek weet nie. Hier kom hulle. Wilna, Christopher, hier kom hulle. Daar sy. Kom staan hier by my. Daar sy, ja, kom, waar is die ander troepe ook, kom, bring hulle. Ag, those were the days toe julle so mooi kon aantrek, né? Hoe lekker. Hoor julle liewe 2 gesinne, 2 liewe gesinne waarvoor julle mede-verantwoordelikheid neem, wat hierso is vandag, wat heel eerste kom sê, ons deel met julle hierdie spesiale geleentheid, omdat ons verstaan, dit is 'n viering van Jahwe wat na ons kinders toe kom. Ons kinders wat deur hom in hierdie persoonlike verbondsverhouding is, wat hulle ongelooflik kan geniet, vir hulle ongelooflike sekerheid kan gee, en waarna hulle enige iets in die lewe kan trotseer, want hulle is seker van God wat by hulle is. En daarom staan julle hier eintlik in een van die grootste celebrations, ons moet nog parties hou, dat ons kinders 'n persoonlike uitnodiging van God kry. En daarom vra ons nie vir julle om van julle kinders engele te maak nie, want ons weet dit, hallo oupa, bring hom in. Ja, dan sê hy, hallo. Die man het my al uitgecheck vanoggend, hy was nie baie lus vir my nie. Maar ons gaan hom nou sien. So in hierdie gedeelte sê ons nie maak hulle Christene nie, want dis die Here wat hulle Christene maak. Maar ons sê nooi hulle in hierdie verbondsverhouding in, waarin jy vir hulle stories vertel, waarin jy hulle leer uit die Bybel uit, waarin jy hulle gasvry maak in hierdie verbondsverhouding, waarin God sê, jy's hier en jy's welkom, en jy is hulle rolmodel, en sê, ons gaan julle wys hoe lyk dit in hierdie koninkryk, en ons gaan julle bemagtig deur vir julle die soliede onderbou te wees van wat julle nodig het. Ja, ek kry daarom by die girl 'n smile nog, né? Die charm loop nog bietjie. Hey, maar sy's blykbaar siek ook, maar moenie dit vat nie, hè. En dan die 6de een sê ons gaan julle versorg soos wat die Here sê, ons julle moet versorg in teerheid, en dan gaan ons julle aanmoedig ook al die pad. So dankie dat julle hier is en dat julle sê julle doen dit as gelowiges in die koninkryk. En daarom gaan julle julle gaan eendag julle kinders begelei om 'n belydenisaflegging te doen. Toe maar jy's op die regte plek, hoor, jy moenie worry nie. Jy's op die regte plek. Die Here se signal is hier. And anyway. So kom ek herinner julle net bietjie wat die doop aanbeteken. Die doop beteken dat die Vader jou nooi en jou laat deel wees van al die voorregte van hierdie verbond. Die doop beteken die Seun was jou skoon deur sy bloed, laat jou sterf saam met hom en maak jou weer lewend deur sy opstanding. Dit beteken die Gees maak jou deel van en laat jou leef as deel van sy liggaam, die kerk. Dit beteken jy vertoon al hoe meer Jesus se beeld, leef dankbaar voor God en het jou naaste lief. Hierdie verbond wat God met jou gesluit het, kan nooit verbreek word nie. En daarom, ouers, vra ek of julle die volgende bely: dat ons almal in die lewe inkom gebroke, weg van God, sondaars, maar deur Christus weer aan God behoort, omdat hy hierdie skeiding weggeneem het.
dat die Ou Testament en die Nuwe Testament ons leer in die artikels van die geloof oor hoe ons hierdie moet doen en hoe hierdie gemeenskap moet gebeur en hoe ons in verhouding met God is en met mekaar. En dat julle hierdie leer sal volhou, hulle daarin 'n voorbeeld sal wees en dit saam met hulle sal leef. So kom ek gaan nou hier op die ry begin. Chantal, wat jou antwoord? Mooi. Pierre, wat jou antwoord? Al maak jy jou skuins die duiwel in. Ja, sy mooi, mooi. Wilna, Christopher. And you guys are already doing it all the way. So you two come and have a look here, né? Kom staan naby. Kom ons kyk gou die foto's. Ek dink Riley is eerste, dames eerste, né? As sy tierveld, leeuwtaart of whatever. Kom staan hier agter. So laat ek net gou vir julle wys. Come and feel, né? Voel gou hierso. This same water was used to baptize you, to remind you that God is with you and He loves you and nothing can take that love away. So will you remember to teach Sissy that there's unbound love, even though she chews your toys? Nee? Ja, hy lag, dis bietjie ver gesog, né? Nee? En as hy dalk nou gaan en sy krap op jou mure, né? She draws on your walls, will you still love her? Ek glo so. Kom hou vir liewe Riley hier naby. Jy moet nou so neem vir die fouties. Ja. Dis hy. Hallo sister. Ja. Dis mooi as hulle mekaar nog so like. Geliefdes, dis 'n voorreg om hierdie te kan doen, omdat dit is wat die Vader doen, wat die Seun doen in die Heilige Gees. En daarom, liewe Riley, kan ons jou doop in die naam van die Vader, en van die Seun, ekskuus, en van die Heilige Gees. Amen. Okay. Luan, kom hier, Luan, kom is jou beurt. Moenie weggaan nie, nee, moenie. Luantjie, kom pa, kom staan hier. Staan hier so laat, ja, nee, kom staan hier. Ja, hy wil kyk, moenie worry nie, hy het FOMO, man. Dit is 'n voorreg om vir jou te sê, jy word gedoop in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen. Here, baie dankie vir hierdie pragtige twee kinders wat wikkel en roer, Here, omdat U by hulle is. En hierdie water sal hulle herinner dat dit die seël is, dat die Heilige Gees ons in hierdie lewendige verhouding hou. En ons eer U daarvoor. Amen. Geliefdes, ek gaan vir die paas 'n kans gee. Ons steek hierdie kers aan vandag as die Christuskers, maar ook die gemeentekers, om te sê, maar ons is deel van 'n groter storie. En die paas gaan die kinders se kersse hierby kom aansteek, terwyl ons seën vir hulle toesing, en dan daarna gaan ons dit sommer net geniet saam met hulle as hulle afloop. Ons gaan kollekte en afsluit, maar dan gaan ons saam met hulle feesvier daar buite. Wens hulle geluk, want dit is 'n wonderlike gebeurtenis. Ons sing lekker vir hulle, en julle papas, come dads, julle kom die kersse aansteek. That's it. Ja, you Here sien jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Die Here sien jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Amen.
seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys, die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Geliefdes, en julle sal binnekort weer sien, dan is dit hierdie selfde Wilna wat daar basgitaar speel. Jy weet, sy net bietjie die kinders uitsort en so. So ag, gee sommer net vir hulle lekker hande klap, want dit is net lekker. Ons gaan nou die Here dien met ons offergawes en dan gaan ons saam afsluit. Geliefdes, as ons die duiwel in bly, dan kan ons nie seën spreek nie. Dan stroop dit ons van die styl van liefde wat die wêreld nodig het. En dan ons sê ons mekaar die plek van 'n veilige verbondsverhouding. So gaan vandag dan nou hier uit en met hierdie laaste lied praat ek mense engeletale, is dit my en jou formele opneem en deel wees van hierdie oortuiging dat die verbondsvolk die plek is waarin ons bestaan. Dat ons die styl van liefde leef en seën uitspreek deur heel eers die verhouding met God te gebruik vir alles en in daai selfde verhouding met mekaar om te gaan. Kom ons staan en ons sing lekker saam.
die beste in ons ry. Deur vergifnis, hoop, verwagting, kom die beste in ons vry. Hoor dat die Vader sê, ek het myself aan julle geskenk, sodat ons in 'n verhouding kan wees waarin daar lewe is. En daarom het my seun vir elkeen van julle gesterf, sodat daar weer eenheid kan wees. En deur die Gees leef ons in hierdie verhouding van 'n verbondsvolk. Ek is julle God en julle is my mense.